goeie moere lieve geloofsmiele. Ek hoop en het vertrouwen dat het met elkeen van jy in die bijzonder baie baie goed gaan. Het is wel lekker om elke dag een stuk woord met julle te kan deel en dan ook vanoggend die woord uit Jesaja 43 waar God net die volk herinner dat maak nie saak waar hulle self bevind of waar die hulle gaan nie. Hy is getrouw en hy sal hulle daaruit lei. Daar is een man met die naam Edmund Burke en hy die volgende gesê, die verlede behoort die wegspringplek naar die toekomst te wees en nie een hangmat om te kan ontspanning. Is dit nie mooi nie? Die verlede behoort die wegspringplek naar die toekomst te wees en nie een hangmat om te kan ontspanning. En die ding wat elkeen van ons het, of ons het nou wil erken of nie, is een verlede. Nee. Ons verlede kleef ons vast, dit is soos ons eie asemhaling en ons eie hartklop. En natuurlijk is het so dat dit wat gister of verlede jaar of 10 jaar terug gebeur het, op een of andere manier toch invloed het of een katalysator is en was van wie ek en jy vandag is, positief of negatief. En as ek en jy iets van die toekomst en ook van die hede wil verstaan, dan moet ons ook weet waar vandaan ons vandaan kom, is het nie. Want die verlede is die wegspringplek vir die toekomst, maar nie een hangmat om te kan ontspannen. Ek denk vir baie van ons is die verlede eindelijk een groot stuk idyllische façade, is het nie? Een groot stuk nostalgie toe dinge dalk nog beter was. En dalk was jou verlede so. En dalk kan jy vir my sê in een oogwind of in een asem, Frits, die verlede het dinge beter gegaan. Toe jou geliefde nog hier was en jy nog werk gehad het. Toe die kankerdiagnose nog nie eens op die horizon was nie en jy gedans het op die ritme van Godse genade. Die verlede is vir elkeen van ons dalk een stuk heimwee na wat was. Een toekomstvenster na wat kon wees. Oor 2 weke van nou af kan jy maar sociale media dophou en hoor hoe mense praat en gesels. Nuwejaarsvoornemens is oral te sien en te hoor. En die amazing ding van hierdie nuwejaarsvoornemens is die feit dat dit gebore word uit ons ervarings van die verlede. Nee. Ek gaan hierdie jaar 2021 maarder wees, want dit is geboorde uit laasjaarse oorgewig wees. So ons ervarings van die verlede het natuurlijk een invloed op wie ek en jy vandag is en het maak sin. Maar dit is hoe ons, maar hoe ons na die verlede kyk, beïnvloed ons ook vandag. En ongelukkig kies baie van ons om doelbewus en intentioneel gevangenisse te wees van die verlede en dit wat dalk met ons gebeur het gister, een jaar terug of dalk 10 jaar terug. Ons verlede raak amper half soos pynhope waar geraamd is om ons dans in die donkerte om self masker as 'n vriend. En daarom so aan die begin van die nuwe jaar is laas jaar se mislukkings en teleurstellings nog so deel van my en jou asemhaling, is dit nie? En word daar die mislukkings en teleurstellings van laas jaar eintlik die hoofrol of die narratief van my lewe? En dit is precies wat met Israel gebeur het. Die verlede was iets waarmee hulle constant geconfronteer is, iets waarmee hulle constant aan vastgeloop het. Ons lees dat die volk Israel letterlijk die hele tyd kort omgekyk het. Nou, Jesus sê iets daarvan, van die verlede. Jesus praat ook in die Nuwe Testament oor die relevantie van die verlede, maar ook wat die verlede aan my en jou vandag kan doen. En in Lukas 11 verwys Jesus daarna. Hy sê, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou omkyk na wat agter is, skryf Jesus, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Israel het gehunker na die verlede, of soos ons vandag nou nog sal sê, ja nee, die goeie ou dae, die dae toe hulle nog na hulle self kon kyk, die dae toe Israel nog hulle self kon regeer, die dae toe hulle nie meer vasgevang was in ballingskap nie. Ek dink dit klink baie soos die story van ons land op die oomblik nie. Die verlede het gemaak dat hulle God vandag en ook môre gemis het. Die verlede, wat ook al sy of haar naam vandag is in jou lewe, kan maak dat jy vandag God mis. God was vir Israel die God van die verlede, die een wat eens op 'n tyd daar was vir hulle, die een wat lank terug vir hulle gesorg het, die een wat lank terug ook in die volkse geskiedenis wonderwerke gedoen het. Maar of hy vandag nog by ons is, dit was 'n ander storie. En is dit nie maar ook hoe ek en jy ook baie keer oor God dink en ook na hom kyk nie, nee. Hy is die God wat dalk lank terug na jou gekyk het, toe dit nog goed gegaan het. Toe ons nog een rustige lewe gehad het en toe ons nog heel paie genoeg krag en water gehad het. Maar of hy vandag na ons kyk, het is een heel ander story. En dalk moet jy dit vanoggend hoor, dat God vir jou sal wys. Hy is nie net die God van die verlede, toe dinge nog goed gegaan het nie, maar dat hy steeds vandag op die troon sit. En hy sê, jy is myne. Jesaja 43. Luister, so sê die Here, wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel.
moet nie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep en jy is myne. Ek dink daar is daarom al min dinge wat ons ore so laat spit, soos wanneer iemand nou vir jou sê, nou luister jy vir my. Want dan weet jy, hier kom dit, nee. Maar daar is ook min dinge wat my en jou aandag vandag so vestig en vir ons lewendige hoop gee, soos God wat sê, nou luister jy vir my. En ek dink dis die dinge wat God wou gehad het, Israel moes gehoor het. Hy wil hulle nie net kom verseker oor dit wat hy in die verlede vir hulle gedoen het nie, maar hy wil eintlik die verlede en dit wat hy in die verlede vir hulle gedoen het, juist as 'n wegspringplek gebruik, om sy nuwe toekomsdroom vir hulle as 'n hangmat te kan gee. Nie net waar hulle kan ontspan nie, maar ook waarvandaan hulle kan vertrek. En hierdie woorde is die herinneringe dat God nie klaar is met hulle nie. En ek glo ook in my hart vanoggend, maak nie saak waar jy jouself bevind of in wat jy jouself bevind nie, God sê ook dalk vir jou vanoggend, ek is nie klaar met jou nie. Hou net 'n gedagte dat hierdie woorde van Jesaja 43 wat die profeet skryf, is 'n stuk profetiese woord. En nadat hierdie woord vir Israel gegee is, het Israel letterlik vir 5 dekades lank, dit bedoel vir 50 jaar lank, in ballingskap gewees onder die Babyloniërs. Maar God sê, ek is nog nie klaar met jou nie, onthou net wie ek is. Ek weet nie van julle nie, maar 5 dekades of 50 jaar is 'n lang tyd, is dit nie? Dit is 'n lang tyd om te kan dink oor jou sonde en diep delf en introspeksie te gaan doen. Maar ek dink dit was ook in hierdie tyd waar Israel ook seker vrae begin vra het. Maar waar is God nou? Ek dink dinge het beter gegaan in die verlede toe ons nog dalk slawe was in Egipte of toe ons nog rondgereis het in die wildernis. Is daar dalk nog 'n kans vir ons? Is daar dalk nog hoop? God sê vir die volk hiersom in ballingskap, ek het jou op jou naam geroep en jy is myne. En dan kan jy net imagine hoe moeilik moes dit gewees het vir die kinders van Israel, want onthou nou die ouers het op daardie stadium nie meer gelewe nie, hulle was dood, so dit is net die seuns en die dogters van Israel wat oorgebly het. En vir 50 jaar is hulle in ballingskap, is hulle in gevangenis onder die regering van Babylonie en dan in hierdie gevangenis, dan hoor hulle hierdie woorde, ek is nie klaar met jou nie, moenie bang wees nie. Ek dink wanneer ons daardie woorde ook vandag soveel keer lees in die woord, moenie bang wees nie, ek is by jou, dan skep het amper half 'n buitengewone verwagting, nie. Maar wanneer ons die woorde hoor, moenie bang wees nie, dan is ons juist bang, nie. Dis as wanneer iemand aan jou toe kom en vir jou sê, moenie nou dink aan 'n blou volla nie. Die oomblik wanneer iemand het gesê, dan dink jy inherent en outomaties aan 'n blou volla, nie. God sê vir die volk hier in ballingskap, terwyl dit regtig moeilik met hulle gaan, terwyl hulle letterlik besig is om deur vuur en deur diep water te loop, sê God vir die volkie, ek het jou op jou naam geroep. En ek dink dit is 'n baie persoonlike ding wat God hier vir die volk ook wys en openbaar. Niemand van ons wil vandag aangespreek word as jy en as jou nie. Gaan let net so 'n bietjie op wanneer iemand jou op jou naam roep. Wat doen dit aan jou? Dit laat jou geliefd voel, nee, dit laat jou veilig voel, dit laat jou gerespekteerd en waardevol voel. En dit is wat God hier doen met die volk, wanneer hy sê, ek het jou op jou naam geroep. Hy wil hierdie stuk familiariteit van 'n persoonlike verlosser eindelijk by hulle kom skep. Jesus sê in die woord, die goeie herder se skape ken wat sy stem, nee. En is daardie bekendheid, daardie familiariteit van God, wat my en jou sal dra in tye van donkerte en ook in onsekerheid. Maar dan gaan God ewe nog verder, en hy maak hierdie verbintenis, daardie familiariteit, 'n stuk vastigheid, 'n stuk sekerheid. Hy sê, jy is myne. En die feit dat ek en jy 'n verhouding kan leef met die een wat ons deurgrond en ken, soos Dawid skryf, die boosheid van ons harte en ook die ongemaak van ons weerlose siele, God sê, ek sien dit alles raak, maar jy bly myne. En daarom is my en jou sekerheid en ons standvastigheid nie in ons bankbalanse waar ek en jy bly of wat ons ry nie, maar in die feit dat God sê in Jesaja 43 vir jou vanoggend, jy is myne, maak nie saak wat nie. Maak nie saak hoeveel keer jy aanjaag of jy verkeerde dinge doen nie, jy is myne. Paulus skryf iets hieroor. Hy sê al die verkeerde dinge wat ek nie moet doen nie, hy sê dit doen ek. Het is so asof Paulus sê, yes, ek weet nie eindelijk om uit my verlede ook uit te kan kom nie. Want al die dinge wat ek nie moet doen nie, dit doen ek. En al die dinge wat ek moet doen, hy sê, dit doen ek nie. Dit floreer ek amper in.
So seker soos die suurstof vanoggend in jou long en die pracht van 'n oggendblom, sê God, jy bly myne. En dalk moet jy dit net vanoggend hoor dat jy God se kind is en dat hy op jou naam geroep het en dat jy syne is. En dalk voel vir jou vanoggend of jou gebede teen die plafonne vaslaan en jy meer geen nut sien om dalk nog vanoggend asem te kan haal en te kan bestaan. God sê wat my aangaan, jy is myne, maak jy saak wat nie. Van God se gedagtes oor ons en van ons is meer as wat ek en jy ooit sal kan bid of dink. En David skryf iets oor God se gedagtes vir my en jou vandag in Psalm 139 wanneer hy sê, hoe wonderlik is u gedagtes nie vir my, o God, hoe magtig hulle allemaal. As ek hulle soue opnoem, is hulle meer as wat daar sand is. En as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. God gaan dan verder in vers 2 en herinner die Israeliete aan een ding. As jy deur water moet gaan, is hy by jou. Deur riviere sal hulle jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie, want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou Redder. Ek dink dit is vir ons baie great om hierdie beloftes te kan lees en ook te kan beleef, is nie. As jy deur water moet gaan en ook deur vuur sal ek by jou wees. Maar ek dink vooral as jy vir 50 jaar lang gevangenis is, ek dink dan is dit soos 'n stuk lawe vir 'n mens se siel of hemel op 'n mens se oor. Maar kyk mooi wat sê God. Hy kom gee hulle hierdie beloftes, maar hy sê nie vir hulle enigszins dat dit maklik gaan wees nie. Hy sê dat daar diep waters in jou lewe gaan wees en dat daar werklik vuur gaan wees. Maar hy sê, ek wat God is, ek sal jou die krag gee om ook die deur te kan kom. Want God stuur ons nooit op paaie sonder die regte stapskoene nie. Ek dink baie keer, dalk as jy soos ek, dan bid ons dat God ons soms moet kom verlos van die paaie van ons lewens, is dit nie? Die tye wanneer ons regtig deur vuur moet gaan en wanneer die water letterlik dreig om ons te verdrink. Dan bid ons, Here, kom met en kom haal my uit hierdie rivier uit, kom haal my uit hierdie vuur uit en kom neem my weg, kom verlos my, Here, want ek kan nie meer nie. Maar ek dink baie min van ons bid vandag dat God ons die krag moet gee om deur die rivier en ook deur die vuur te kan gaan. Want daar is net een manier wat werk en dit lees ons constant in die woord. Nie om dinge nie, maar deur dinge. As jy dit met deur gaan, sê God, is ek ook by jou. En het herinner my aan Jesus se woorde ook in Matteus 7 in vers 24, wanneer hy sê, elkeen wat dan hierdie woorde van my hoor en dan daarvolgens handel of leef, kan vergelyk word met 'n verstandige man wat sy huis op 'n rots gebou het. Die stortreën het geval en die voetwaters het afgekom. Wind het in daardie huis gewaai en daaraan geruk en tog het dit nie ineen gestort nie. Hoekom? Want die fundament was op vaste rots gewees. God sê, ek is die Here jou God. Ek is die vaste rots, ek is die fundament, ek is die Heilige van Israel en ek is jou Redder. Ons verlede moet 'n vertrekpunt wees, 'n katalysator van herinneringe dat God gister by ons was, 'n jaar terug en ook 10 jaar terug. Maar dit moet ook nie net 'n herinnering wees nie, maar 'n toekomsverwagting, 'n stuk hoop wat vir my en jou vanoggend fluister, ek sal jou nie los nie, ek het jou nie in die verlede gelos nie en ek sal ook nie nou nie. Amen.